Volgende op Vat Jou Goed en Trek. Cornelis, hoekom weer nou trek? Die grootste rede is maar eintlik net om bietjie meer sentraal te woon. Is dit wat ons het om mee te werk? Ja, en net dit. Ek stap nou net in die kombuis en ek sien daai swart wat hulle ver. Ek dink hulle maak of 'n fout of hulle verstaan nie lekker wat hulle moet doen nie. Dis ek en die swart of is niks. So wat moet ek nou doen? Vat Jou Goed en Trek, Vrydag aand 5:30 slegs op Kyknet.